Goeie Naand. Dit is altyd 'n voorreg om opregte vriende te hê. Nou gesels ons nie oor kenisse nie, maar vriende as 'n waarde toevoeging. Reël maar 'n reunie en terwyl jy die boodskappe lees, onthou jy die mense, die verlede, die lag en die huil, die groei saam en die waarde wat hulle aan jou lewe geheg het. Dalk het jy vandag vriende wat jou werklik ondersteun. Jy voel jy kan jou lewe in hulle hande plaas, jou hartsgeheime met hulle deel, jou toekomsdrome saam beplan en weet, hulle sal jou bystaan. In Matteus 6 lees ons, kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie by mekaar skure nie, toch voed julle hemelse Vader hulle, is julle nie baie meer werd as hulle nie. Wie toch onder julle kan deur om te kwel, een el by sy lengte voeg? En wat kwel julle julle oor klere? Let op die lelies van die veld, hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie, en ek sê vir julle, dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. Nou hierdie is 'n vriendskap verhouding met die Here. Jou lewe is in sy hande. Hy is die vlieënier, jy die passasier. En as hy toertjies doen, ver bo die grond, bring hy jou nog steeds veilig thuis. En mag jy vanaand, as jy voel dat jy vastigheid van die grond verloor het, en blootgestel is aan enigiets wat verkeerd kan gaan, ook weet, dat hy die stuurstang vashou terwyl hy vir jou sorg. Sien die voëls in die lug raak, die lelies op die grond, en glo dat jy vir hom baie werd is. Mag al jou kwellinge verdwyn, met die wete, dat die Here, jou God, in beheer is. Amen. Nagsê Here.